Hallo mooikies, baie welkom bij ons volgende les. Vandaagse story se naam is Boodskapper op 'n missie. Die geheetekstvers kom uit Johannes 20 vers 21. Net soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. Die boodskap is dat ons God dien wanneer ons ander met 'n gewillige hart help. Was jy al ooit by 'n lughawe? Of miskien 'n hawe? Was dit lekker om te kyk hoe al die vliegtuigens of die skepe kom en gaan? In vandag se story is Paulus by 'n hawe. Wat doen hy daar? Miskien was dit iets soos die. Matrose met swaar sakke op hulle skouers het die loopplank afgetrap tot by die dokke by die hawe dorp Troas. Paulus maak vir hom 'n pad deur die skare en hy vra waar die skip vandaan kom. Miskien het hy dalk selfs een van die matrose gestop en gevra: "Kom julle nou van Macedonië?" Toe hy uitvind dat hierdie nuwe skip van Macedonië af is, het hy na elke gesig gekyk om uit te vind of sy vriend Titus dalk daar is. Titus was die type mens wat altyd baie vriende gemaak het. Hy het net 'n manier omtrent hom gehad. Mense het van hom gehou. As mense ontsteld geraak het met mekaar binne die kerk, kon Titus altyd help. Hy het mense gehelp om mekaar se verskille te verstaan en hy het hulle ook gehelp om weer versoening te bring. Hy was net die type persoon wat Paulus nou nodig gehad het. Paulus het 'n brief geskryf na die mense in Korinthe oor goed wat hulle verkeerd doen. Hy wil graag hê dat hulle weer moet verander. Die mense in die kerk was nuwe Christene en hulle het nog nooit God van tevore af aanbid nie. Baie van hulle was voorheen afgodsdienaars en selfs kriminele. Maar Paulus het vir hulle 'n brief geskryf en vir hulle gesê hulle kon nie toelaat dat hulle weer teruggly in ou gewoontes in nie. Hulle kon nie so lewe en vir God 'n voorbeeld wees op dieselfde tyd nie. Paulus het die brief gestuur, maar nou het hy geen idee hoe die Korinte dit ontvang het of hoe hulle daaroor voel nie. Hy was bekommerd dat hy hulle dalk seer gemaak het. Hy het so baie vir hulle omgegee. Hy sou self vir hulle wou gaan kuier as hulle hom sou toelaat. Dit is hoekom hy Titus na Korinte toe gestuur het, om te sien of die vriendskap tussen hom en die Korintiërs dalk heeltemal gereuneer is. Het Titus dit reg gekry om hulle te help om te sien dat Paulus se brief was uit liefde en omgee geskryf, maar o wee, Titus was nie op die skip van Macedonië af nie. Baie bekommerd het Paulus besluit dat hy self na Macedonië toe sou reis en Titus gaan soek. Hy moes weet of die Korintiërs sy brief gekry het. In Macedonië het Paulus wel vir Titus opgespoor en hy het gevra oor die Korintiërs. Sou hulle hom weer wou sien of het hy die hele vriendskap opgemors? "Ag, hulle kan nie wag om jou weer te sien nie," het Titus gesê. "Ons nuwe Christen vriende was net bekommerd omdat jy so bekommerd was oor hulle en hulle wil jou definitief weer sien." Vreeslik verlig het Paulus dadelik planne gemaak om weer in Korinthe te gaan kuier. Hy het 'n persoonlike brief aan sy vriende daar gestuur en Titus sou dit vir hulle vat. Julle kan die brief lees in die Bybel. Die naam is 2 Korintiërs. In daai brief vertel Paulus vir die Korintiërs dat hy so bly is dat hulle nog steeds vriende is. Hy sê vir hulle van sy liefde en sy omgee vir hulle en hy moedig hulle aan om met 'n blye hart offergawe te gee aan die baie kerke wat dit nodig gehad het in Jerusalem. Paulus het aan hulle geskryf en gesê dat hy hoop dat die kerk die liefde van die Here aan Titus sou bewys en aan die wat saam met hom reis. Titus het nie net vir Paulus bedien nie, maar ook die mense in die kerke. Miskien het jy ook hierdie gawe dat jy so goed oor die weg kan kom met mense, net soos wat Titus het. Titus het gewilliglik en graag ander gedien. Hy en Paulus het regtig omgegee vir die mense wat deel geword het van Jesus se kerk. Dit is hoekom Paulus hierdie briewe geskryf het, om hulle te help om die regte pad te loop. En dit is hoekom Paulus en Titus vir hulle gaan kuier het. Titus en Paulus het regtig omgegee vir die mense wat buite die kerk ook was. Dit is hoekom hulle aanhou reis het om die goeie nuus van Jesus met almal te deel.
Kan jy vir ander laat weet dat jy regtig omgee vir hulle, net soos wat Paulus en Titus het? Sal jy hulle dien met 'n gewillige en 'n blye hart?